Daar is niet meer iemand nie. Sewe. Julle is rowe. Bloederige, etterige, nuttelose rowe. En is ons werk om julle rowe man te probeer maak. Verstaan julle? Ja, leider. Kom in ons me. Lui gaat geit. Mof gaat geit. Zal nie geduld word nie. As jy jou gaan gedra soos die vijand, dan gaan ek jou behandel soos die vijand. En hoe behandel ons die vijand soos aan brand? Ons genees hulle, luitenant.